Dag sien al die graad 10 leerders daar buite en baie welkom by ons wiskunde les vandag van Media 24 waar ons wiskunde lesse aanlyn vir jou aanbied en ons is van die wonderlike Hoërvolskool Potchefstroom en ek gaan sommer dadelik vir die enigste roos tussen al die dorings hierso Zanel Winter gaan ek dan die geleentheid gee om die res van die spannetjie aan julle voor te stel. Zanel. Hallo man, almal wat ingeskakel het. So, dis vandag vir my 'n voorreg om meneer Bornei met julle te kan deel. Hy is definitief een van die land se bestes hier by Volksskool. Eers het ons van Moller van den Berg en hy is ons eie Engelsman by die skool. IT en rekenaars is regtig sy sterkpunt. Buiten die behalsige toertjies op die trampolien wat hy doen. Dan het ons 'n korrepie, aka Corneille Prinsloo. Welkom Corneille, ek is regtig bly jy kon vandag ingeskakel het, aangesien jy so besig is met jou kriekettoernooi en lockdown teen jou boetie. En dan meneer Mornay, ons kan aangaan met die les. Ja, sy, baie dankie. Zanel, ek is seker nou weet almal baie meer van Moller en Corneille af, so hulle sal weer volgende keer sorg dat almal meer van jou weet. So is dit reg, kan ons dadelik begin met ons les, kom ons spring gaan aan die werk, kan almal die PowerPoint sien met ek jy sal deel? Ja, meneer. Ja, meneer. Zanari sien jou? Zanel, jy kan die PowerPoint sien, nee? Ja, meneer, ek kan. That's it. Awesome. So wat ons sê, ons is vandag besig weer eens met wiskunde. En meer spesifiek gaan ons vandag bykie kyk na trigonometrie. En ons gaan meer kyk na inleiding tot trigonometrie. Nou, as jy nog nooit van trigonometrie gehoor het nie, moenie skrik nie, ek weet die woord is baie intimiderend, maar jylle gaan sien, is eintlik regtig baie lekker en baie interessante wiskunde. Dis nogal die een afdeling in wiskunde wat jy makkelijk daar buite kan gaan toepas. Dis nie soos daardie wiskunde wat jy altyd wonder wat gee met X en Y eendag doen nie. Hier is nogal 'n bietjie meer toepassingswiskunde. En dan tyd ek vir julle gesê het, maak nie saak wat deel van wiskunde ons doen nie, ek wil altyd daai glimlag sien, ek wil altyd daai positiewe gesindheid wees sien, want op die einde van die dag moet wiskunde jou nooit na trane dryf nie, jy moet jou altyd gelukkig maak, en as jy elke dag net jou bietjie werk leer, dan gaan jy die moeilike konsepte in die eksamen sommer baie makliker kan hanteer. Dis letterlik 'n geval van ken jou werk en verstaan het. Nou kom ons kyk gaan, wat is trigonometrie? Nou as jy baie mooi gaan dink, as ons kyk na die woordjie trigonometrie, kan ek sommer half julle sê, as ons gaan kyk na hoe die woordjie saamgestel is daarso, die woordjie 3 sê al klaar vir my dat dit gedoen met die getalletjie 3 en geometrie sê vir my daai het baie te doen met meting. So dit gaan oor die woordjie van 3 en meting. Nou kom ons kyk gou wat is trigonometrie. Nou trigonometrie stel belang in die verhouding tussen die hoeke en die sye van driehoeke. En 'n begrip en deeglike kennis van hierdie verhouding stel ons in staat om onbekende hoeke en sye te bereken sonder om van werklike metingsinstrumente gebruik te maak. Nou julle, hoe awesome is dit nie? Dit wil sê ek kan sekere dinge in 'n driehoek gaan bereken sonder dat ek nodig het om 'n gradeboog te gebruik of 'n liniaal om 'n sy te meet. So dit is wat ons in hierdie deel van wiskunde gaan leer. So as ek vir jou hierdie definisie net weer 'n bietjie hierso kan sekere konsep verlig, dit gaan oor die verhouding tussen die hoeke en die sye van driehoeke. Hoekom spesifiek driehoeke? Want dis waar die 3 in trigonometrie vandaan kom. So die trigonometrie het alles gedoen oor die verhouding, die sekere verbandskap waarin sye teenoor die hoeke gaan eintlik staan. En dan as ons trig doen, as ons sekere goedjies in die driehoek het, kan ons maklik die ander goedjies of die ander elemente van die driehoek gaan bereken sonder om enigsins sye te meet of om hoeke te meet. So, daar's dit met trigonometrie. Jy het nie 'n maatband nodig nie en jy het definitief ook nie 'n gradeboog nodig nie. So, dit is so interessant hierdie afdeling gaan wees. Nou, Zanelle, as ons nou moet dink in terme van hierdie afdeling, dan beteken dit daar is sekere plekke waar trigonometrie gebruik kan word. So as jy nou vanaand moet dink, waar dink jy kan ons trigonometrie gebruik? Behalwe in die wiskunde klaskamer. Kom ek gou 'n bietjie.
Hoe bedoel Kom eens kijken naar ingenieurswees. Ja. Okay. Wel gesê het in die bouwbedrijf. In die bouwbedrijf, daar zijn ze nou. Ingenieurswees, dit ondersteun nogal redelijk ook die bouwbedrijf. So kom eens kijken bijvoorbeeld naar die prachtige hangbrug wat daar so is wat hulle daar gemaakt het. So met andere woorden, daar het hulle ook een beetje trigonometrie het hulle gebruik. Want ons kan baie makkelijk die driehoekige strukture in die brug sien. En op die einde van die dag, als we kijken naar driehoeken, om ons weet, ons kan die beginsels van trigonometrie gaan toepassen. Ons kan ook gaan kijken in termen van landmeting. Jullie gaan zien voor en toe, as ons praktische voorbeelden gaan doen, hoe kan ons het gebruik in termen van landmeting? Soos dan nou, ek verstaan, men jullie blijven plaas, met andere woorden, jullie het een lekker stuk groot grond daar, waarmee jullie kan boer, en op die einde van die dag is ek doodseker, aan die einde van die hoofstuk gaan jy jou pa kan help om die berekeninge baie makkeliker te doen. Dan gee jy 'n bietjie jou trigonometriese kennis gaan jy toepas. In termen van navigasie. So navigasie beteken, dis die instrumente wat ons gebruik om een vliegtuig te help op die regte plek te kan land. Kan jy nou dink, ewe skielik, hier stuig die vliegtuig op en dis is Captain Moller van een berg speaking, en wat gebeur, en hy kom achter, maar hy het nie instrumente by hom nie. So waar gaan Moller dan daar die vliegtuigie land? Vooral as hy na een klein eilandje toe moet vlieg, soos Mauritius, is het baie belangrijk, dat ons instrumente ten opzichte van navigasie baie goed moet gebruik. In die wereld van fysika, as jy op in graad 10 is, as jy fysische wetenskap het, in fysika, vooral met krachtendiagramme, daar kyk ons nogal een bykie na ons trigonometrie, wat ons een bykie daar gaan help. En dan ook natuurlijk, as jy geïnteresseerd is in sterrekunde. Hoekom sterrekunde? Kom ons kyk, daar is ons wonderlijke aardbol, en wat gebeur al baie honderde jare terug, het sterrekijkers daai tyd al gebruik gemaakt van trigonometrie, deurdat hulle sekere area verdeel in 'n driehoek, en dan kan ons eintlik makkelijk die afstand bijvoorbeeld naar die maan bereken, of wat ook al die geval kan wees. So dis om vir te sê, waarvoor en waar word trigonometrie gebruik? Nou kom ons kyk na een praktische probleem. So hierdie probleem gaan julle een bykie net help om te kan sien, hoe kan ek dinge bykie meer praktisch oplos in wiskunde? Nou kom ons kyk gip. Kornei sien een oulike meisie wat aan die boepunt van een toring staan. Hy wil graag vir haar een roos vat, maar hy lei aan hoogtevrees. Kornei wil eers weet hoe hoog die toring is wat hy moet uitklim, alvorens hy vir die oulike meisie een roos kan neem. So met ander woorde, daar is Kornei, en wat gebeur? Hy sien een meisie bo op een toring staan, en hy wil bitter graag vir haar roos vat, maar hy het hoogtevrees. So hy moet eers op een manier gaan uitwerk, hoe hoog is hierdie toring. En hy besluit bijvoorbeeld, as die toring hoër is, kom ons sê, as 350 meter, dan gaan hy nie die toring uitkom. En dis nogal een bietjie hoog. So kom ons kyk gaan na die praktiese probleem. So, daar het ons die pad, daar het ons die toring, wat ons daar so kan sien, het ons vir Kornei, en daar is die meisie, daar in die boepunt van die toring. So, kom ons kyk gaan, wat is die eerste plan wat Kornei wil bereken. Kornei, as ons kyk na hierdie probleem, watter vrees het Kornei? Hoogtevrees, meneer. Hoogtevrees. So Kornei stel definitief belang in hoe hoog hierdie toring is, stel my som. Ja, meneer. Daar is hy. So, ons stel belang in daardie paar soekie daar. Nou, Kornei sê gaan vir my, as ek daar so die loodregte hoogte wil vat, watter hoek word gevorm tussen my horizontaal en hierdie pinkpaars vertikaal? 90 grade hoek, meneer. Baie mooi, is raas in 90 grade hoek. Baie mooi, Kornei. Kornei, kan kyk na hierso. Watter interessante figuur het ek nou in wiskunde? 'N reghoekige driehoek, meneer. Ah, baie mooi, Kornei, kyk net hierso. Jy het nog nooit in jou lewe so prachtige reghoekige driehoek gesien. En so, jy het ek 'n reghoekige driehoek. En hierdie reghoekige driehoek gaan jy nou help om 'n ingeligte besluit te kan maak. Nou kom ons kyk, wat gaan ons doen? Kom ons dink gou 'n bietjie. Wat kan ons doen om hierdie probleem op te los? En aha, uiteindelik het ek Kornei hierso plan, en ek gaan die eerste plan vir julle gee. As daai hoekie 30 grade is, en Kornei, jy besluit om nader te stap aan die toring, en
ek gaan van hier af weer een lijn optrek naar die boepunt van die toring toe. Wat weet ek van hierdie hoekie hierso? Gaan hierdie hoekie groter as 30 grade wees of kleiner as 30 grade wees? Hy gaan groter as 30 grade wees, meneer. Dit gaan groter as 30 grade wees, want op die einde van die dag beteken het, as ek een lijn daar trek en een lijn daar trek en een lijn daar trek, op die einde van die dag, as hy saam met hierdie lijn val, moet hy ons 90 grade wees, teem my saam. So nader kan hierdie hoekie beweeg, gaan het groter wees. So, kom ons trek nog een lijn daar, en daar hoekie weet ons, gaan groter wees as 30 grade. Stem jy saam, Kornuikie? Ja, meneer. Nou gaan ons en Kornuikie sê, aha, maar hy gaan nog nader stap aan hierdie toring. Hy gaan nog nader stap om te kan besluit. So daai hoekie moet groter wees as 40 grade. So kom ons sê daai hoekie is 45 grade. Nou kyk nou, wat gaan hier gebeur? En ewe skielik het Kornuikie een baie goeie plan hierso. Kornuikie besluit dat hierdie observasiepunt wat hy hierso is, en Kornuikie, ek wonder, daar kan ons vir die gratine daar by die huis sê. Ek het nou die hoek 30 grade, 40 grade, 45 grade hier ingeskryf. En hier is my normaal, dit is my horizontaal. Wat is een mooi woord vir al die hoekies wat ek hierso neergeskryf het? Binnenhoeke van een driehoek, meneer. Dis binnenhoeke van een driehoek, maar ten opzichte van wanneer ons kyk na observaties en afstande en dit, sê ons hierdie 30 grade is een hoogtehoek. Hoekom is dit een hoogtehoek? Want is vanaf een horizontale lijn opwaarts gemeet. Dis hoekom ons praat van een hoogtehoek. So wat is die hoogtehoek hier so by 45 grade? Wat is die hoogtehoek hier so waar jy nou staan? Dis 45 grade. En kyk wat doen Kornuikie nou. Kornuikie besluit, aha, hy tree al die tree af. En as hy al die tree af tree, hoeveel meter het hy gestap tot daar so by die middelpunt van die toring waar hy die hoogte wil hê? 300 meter, meneer. Jy het 300 meter gestap. Nou kom ons kyk gou. Kornuikie, dink jy hier het jou al enigszins gehelp om die probleem op te los? Ja, meneer. Ok, hoekom dink jy hier het jou gehelp? Want meneer, ek snel stap nader om uit te werk wat die hoogte is van die toring. Dis reg, en kom ons kyk spesifiek hoe. Kornuikie, hoekom kan ek sê, dat hierdie hoekie hierso is ook 45 grade? Want meneer, die binnenhoeke van die driehoek is altyd gelijk aan 180 grade. Dis reg, so die hoekie is 45, hierdie hoekie is 45, en die hoekie is mos 90, dis my gegeef. So as hierdie hoekie 45 is, en hierdie hoekie is 90, dan weet ek daai hoekie moet 45 grade wees. Nou Kornuikie, kom ons dink terug aan ons graad 8 wiskunde of laerskool wiskunde. Uit ons kennis oor gelykbenige driehoeke, is dit duidelik dat ons die hoogte van die toring kan bepaal. Kornuikie, hoe hoog is hierdie toring? 300 meter, meneer. Hoekom is dit 300 meter? Want as die grade van die twee sye ewe lang, ewe groot is, meneer, gaan die lengte ook ewe lang wees, meneer. Dis reg, Kornuikie, so met ander woorde, hierso het ons 'n driehoek, en ons weet dat daai hoekie is so groot soos daai hoekie. So as ek praat van die konsep van 'n gelykbenige driehoek, beteken dit het dadelik gesien dat die beentjies is ewe lank. Dis omdat die sye teenoor gelyke hoeke staan. So wat weet ons dadelik? Aha, die hoogte van die toring moet 300 meter wees, want as hierdie sye se lengte 300 is, en hierdie hoek en hierdie hoek is ewe groot, teenoor gelyke hoeke staan gelyke sye. So teenoor die hoek 45 staan 300, so teenoor die ander gelyke hoek gaan daar ook 300 staan, en kyk net wat gebeur. Kornuikie kan die toring uitklim, hoekom kan hy die toring uitklim? Want 300 meter is vir hom daarom nie te hoog nie. So graad 10, dis net om vir jou te sê, hoe gaan ons 'n bietjie leer om buite kan die boks te dink, sonder om meetinstrumente te gebruik. Nou weet ek van julle gaan my vra, maar hoe het Kornuikie geweet hierdie hoek is 30 grade? Nou die deel wat julle op skool gaan doen, in graad 10 en graad 11 beteken het, as ons vir jou 'n reghoekige driehoek gee, dan moet daar ten minste twee ander bekende goedjies vir jou wees. Een moet 'n sy wees en dan die ander een kan dan ook verkieslike hoek wees, of ons kan ook vir twee sye gee, dit kan ook ons natuurlik help, maar hy moet altyd in 'n reghoekige driehoekie, behalwe vir die 90 grade
hoek, soek ons tenminste nog twee ander bekende elemente. En dis ons gaan help om hierdie probleme op te los. Nou, Moller, kom ons kyk gaan na die verhoudings in 'n reghoekige driehoek. Moller, hoekom kan ek hierdie 'n reghoekige driehoek noem? Meneer, want hy het 'n 90 grade hoek. Daar is 'n 90 grade. Nou, Moller, ek gaan daai hoekie A neem. Ek gaan daai hoekie B neem. En ek gaan daai hoekie C neem. Nou, kom ons kyk gou baie mooi, dat ons hierdie vir ons leerders by die huis baie mooi wys. Teenoor die groot hoekie A. So hier's die groot hoekie A. Teenoor die groot hoekie A. Daai sy mik klein a. So teenoor groot A gaan skryf ek altyd 'n klein a. En daai klein a beteken ek kan praat van sy BC of ek kan net praat van klein a. Dit dui ook die sy aan. So Moller, wat gaan teenoor hierdie groot B staan? Klein b. En daar is hy. En wat gaan ek teenoor hierdie groot C skryf? Klein c. 'n Klein c. So en dis wat ek graag wil hê wat julle moet leer graad 10. As jy 'n driehoek kry, maak seker die hoeke is in elk geval vir jou gegee, maar weet sommer al klaar. As jy nie wil praat van sy BC nie, teenoor AB of teenoor groot hoek A kan ek klaar 'n klein a skryf. En teenoor groot hoek B kan ek klaar klein b skryf en teenoor groot hoek C kan ek klaar 'n klein c kan ek gaan skryf. Nou, Moller, die vraag is, hoeveel verhoudings kan in terme van die sye geskryf word? So met ander woorde, ek wil weet hoeveel verhoudings kan ek gaan neerskryf? En 'n verhouding is mos 'n sy op 'n sy. So Moller, stem jy my saam? Ek kan gaan en ek kan gaan sê ek gaan as ek by die hoekie A staan. Kom ons sê ek staan hier by die hoekie A. Kan ek mos besluit, weet jy wat? Kom ek sit daai sy teenoor die hoekie A wat BC is, sit ek op my skynsy wat AC is. So stem jy saam daai verhouding is reg? En ek praat van verhouding 1A. Jy gaan nou sien hoekom. Is BC op AC 'n verhouding? Met ander woorde, is BC 'n sy van my driehoek? Is AC 'n sy van my driehoek? Ja, meneer. Moller, as ek nou hierso staan, watter ander verhouding kan ek nog gebruik? Ek het nou klaar gesê BC op AC. Meneer, kan ons kan ek sê ja. Kan ek sê AB op AC is ook 'n verhouding? Ja, meneer. So ek kan sê my verhouding 2A is AB op AC. So wat het ek nou gedoen? Ek het hierso die vertikale lyn op my skynsy gesit. Toe sit ek die horisontale lyn op my skynsy. En hoe dink jy kan my verhouding 3 wees? Dink jy ek kan 'n verhouding 3 opstel sonder om die skynsy te gebruik? Ja, nee. Ek kan die vertikaal op die horisontaal sit. So wat gee dit dan my verhouding 3A sê dan vir my dood eenvoudig my vertikale sy wat BC is op my horisontale sy wat AB is. So daai het ek al klaar 3 verhoudings opgestel. Ek het eers gewerk om te sê kom ek sit my vertikaal op my skyns, ek sit my horisontaal op my skyns en nou kan ek ook my vertikaal op my horisontaal sit. Maar Moller, ja. Ek het gesê verhouding 1A is BC op AC. Kan ek nie hierdie twee verhoudings ook omdraai nie? Ja, ons kan nie. So wat gaan verhouding B, wat gaan verhouding 1B word? AC op BC. Ah, baie mooi. So verhouding 1B kan ek ook sê dis AC op BC. Moller, wat kan ek verhouding 2B noem? AC op AB, meneer. AC op AB. En wat kan ek verhouding 3B noem? AB op BC, meneer. Ek kan dit AB op BC noem. Baie mooi, Moller. En Moller, ek dink is baie belangrik dat ons vir die graad 10 daar buite moet sê, kyk gou baie mooi. Hoeveel verhoudings kon ek van hierdie driehoek gaan neerskryf in terme van die sye? 6, meneer. En graad 10, ek kon net 6 verhoudings gaan neerskryf in hierdie driehoek. Onthou, het ek verhoudings en het ek my omgekeerde verhoudings, maar dit is nog steeds 6 verhoudings. En jy moet nou baie mooi onthou hierdie getalletjie 6 wat gaan oor 6 verhoudings.
En jullie moet ook gaan onthou dat ek het my drie verhoudings en dat ek my drie omgekeerde verhoudings. Want voor en toe, as ons drie gaan beter definieer, gaan jy achterkom waar kom hierdie ses verhoudings nou eintlik vir 'n belangrike rol in. Nou, kom ons kyk gaan na die volgende concept. Zanel, ek het hier so en ek het praat oor gelykvormige driehoeke. Nou, toe jy in graad 9 was, het jy 'n bietjie gekyk na congruente driehoeke en jy het gekyk na gelykvormige driehoeke. So, Zanel, het ek 'n vraagie vir jou. Kom ons sê ek trek 'n loodlyn binne my driehoek. So die loodlyn is vanaf hierdie basis sy tot my skyn sy. Hoe groot is hierdie hoekie hierso Zanel? Nog steeds 90 grade, meneer. Ja, maar dit is 'n loodlyn. En kom ons gaan somme. En ek noem daai hoekie C en ek noem daai hoekie F. Zanali, ek wil jou iets vra. Wat kan jy vir my klaar sê van sy FC en sy ED af? Wat weet ons van daai twee sye af? O, is hulle is ewewydig, meneer. Baie mooi, hulle is ewewydig. Want as jy baie mooi gaan kyk, die ooreenkomstige hoeke is gelyk. Zanali, nou besluit ek maar ek gaan nog 'n loodlyn daarin trek. So, hoe groot is hierdie hoekie hierso? Nog steeds 90 grade, meneer. Dan is 'n loodlyn. En ek noem daardie sy daarso B en ek noem daardie sy daarso D. So nou net wat weet ek van sy DB en sy FC af? Hulle is ook ewewydig, meneer. So al drie hierdie sye is eintlik baie mooi ewewydig aan mekaar. So Zanelli, ek wonder nou, as ek 'n groen hoekie daar vorm. So die hoek ADB is 'n groen kolletjie. Wat weet ek van die hoekie DFC? Gaan hy nie ook so groot, ewe groot wees as hoek D nie, meneer? Ja, want die tyd, die ooreenkomstige hoeke moet ons ewe groot wees, want hierdie twee sykies is ons nou ewe weinig, stel my so. Ja, meneer. Ja, meneer. En wat weet ek gaan die grootte wees van hoek FED? Hy gaan ook so groot wees as die ander, omdat hulle ewe weinig is, meneer. Ok, so met ander hoek FED, is dan ook 90 grade, né? So kom ons, ag, is ook dan 'n groen hoekie daarso. Ja. So my vraag aan jou is, as ons gaan kyk na driehoek ADB en ons kyk na driehoek AFC, het ek mos 'n klein driehoekie en ek het mos 'n groter driehoekie. Stel my saak. Ja. Nou kom ons kyk in die klein driehoek. In die klein driehoekie is hoekie A net so groot soos hoekie A in my groter driehoek. Ja, meneer. Dit is my saam, want dit is 'n gemeenskaplike hoek. Yes, meneer. Ek het 'n hoekie van 90 grade in my klein driehoekie, maar ek het ook 'n hoekie van 90 grade in my groot driehoekie. Ek het 'n groen hoekie in my klein driehoekie, en ek het 'n groen hoekie in my groter driehoek. So wat kom ek agter? Ek sit daarso met die hoeke in driehoek ABD, wat net so groot is die hoeke in driehoek ACF. En die oomblik as ons twee driehoeke het, waarvan ek kan bewys dat drie hoeke in die een driehoek is net so groot soos drie hoeke in die ander driehoek, dan is daardie twee driehoeke gelykvormig. So wat weet ek? Ek weet dat hierdie klein driehoekie is gelykvormig aan hierdie groot driehoekie en is gelykvormig aan die grootste driehoekie. Want in die grootste driehoekie het ek hoek A in die klein driehoekie is gelyk aan hoek A in die groot driehoekie. Ek het 'n hoek van 90 grade, ek het 'n hoek van 90 grade en ek raai groen hoekie en ek raai groen hoekie. So wat weet ons? Ons kan sê, wat beteken drie regaf streepjies daar langs mekaar? Dit beteken gelykvormige driehoeke. So ek weet dat driehoek ABD is gelykvormig aan driehoek ACF en ons het gepraat oor hoekom dit so is en dit is gelykvormig aan driehoek ADE. Dit wil sê die groot driehoek op die einde. En nou is dan nou die rede hoekom ek het nou vir geleer het, want hier gaan ek nou vir julle 'n bietjie huiswerk gee. En julle gaan in julle volgende les gaan julle vir my sê wat is julle antwoorde. Ek wil graag hê Gratine, julle moet vir my asseblief 'n liniaal gaan vat en 'n lekker skerp potlood en 'n grare boog en ek wil hê julle moet 'n groot reghoekige driehoek gaan teken. En dan binnenkant wil ek hê sommer op enige plek
moet hulle vir my 'n loodregte sy insit, sy moet perfect 90 grade braai sy wees. Ek wil nie of my nog 'n loodlyn gaan insit wat perfect 90 grade is. Almal se driehoeke gaan anders te lyk. Die belangrikste is om te reghoekige driehoek wees en dan binne die reghoekige driehoek wil ek nog twee loodlyne gaan intrek wat na die skynsy toe gaan. En nou vra ek vir jou, wat weet ons van die verhouding van die sye van gelykvormige driehoeke? So met ander woorde, ek wil graag hê julle moet julle driehoek presies so gaan benoem soos ek hierdie driehoek hier benoem het. En nou vra ek vir jou, wat weet ek van AB op BD? Soos dan nou in my klein driehoekie, vra ek vir jou, wat weet ek van die horisontaal op die vertikaal? Wat weet ek van AC op CF? So AC, CF is ons nou my groter driehoek. So wat weet ek in my groter driehoek van hierdie sylengte AC op die sylengte CF? Met ander woorde, dit wil sê my hele horisontaal op my hele vertikaal. En dan wil ek ook weet, wat weet ek van AD op DE? So al wat jy gaan doen is, jy gaan 'n driehoekie trek, party se driehoeke gaan groot wees, party se driehoeke gaan baie klein wees. Maak nie saak nie. Ek wil net ten minste daai 93 grade hoeke sien en ek wil hierdie loodlyne sien en dan gaan jy met 'n liniaal fisies meet. AB, dan skryf jy antwoord neer, deel met BD meet jy en jy skryf die antwoord neer en dan kyk jy vir my wat is die antwoord van elke verhouding. Graad 10, dit is dan wat ons les van vandag behels en skakel gerus in vir ons volgende les. Want ons volgende les is nou waar ek jou gaan voorstel en bekendstel aan baie oulike trigonometriese verhoudings wat jy van nou af vorentoe tot op universiteit toe baie gaan gebruik. So baie dankie dat julle vandag saam met ons geleer het. Ons glo julle weer baie geleer en onthou hierdie prentjie van my wat ek altyd meer afsluit. Te dikwels gee julle te vinnig moed op vir aan wiskunde. Moenie probeer die hele tyd die somme doen en moenie te vinnig moet opgee nie, gaan agterkom wiskunde is nie so moeilik nie. Jy kan dit doen, glo in jouself. En dan sien ons mekaar weer op ons volgende les wat dan les 5 is.